יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Evangelisch Gereformeerde Kerk Pretoria Oos heet u welkom in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus. Ons nooi u graag om te luisteren naar die reeks wat handel oor die boek Openbaring, en ons glo dat die Heilige Geest vir hierdie boek deur hierdie reeks sal oopbreek. Die reeks wordt geleid deur dominee André Bester, een docent van die Evangelisch Gereformeerde Kerk se kweekskool hier in Pretoria, en ons nooi u nou graag om saam met ons te luisteren. Nou, wat ons Vader voor ons wil sê oor die eindtye wat ons glo baie nabij is. U kan die Bybel saam met my oopmaak by Openbaring hoofstuk 21. Openbaring 21 van vers 1 af. Wat een wonderlijke en kostbare gedeelte in die woord van die Heere, hierdie laaste twee hoofstukke. Dit klink vir my allemaal die plekkie gekry het. Openbaring 21 vers 1. En ek het een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gesien. Want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan. En die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is nou by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het vir my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Maar wat die vreesachtiges aangaan, en die ongelowiges, en die gruwelikes, en moordenaars, en hoereerders, en towenaars, en afgodedienaars, en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swavel. Dit is die tweede dood. En een van die sewe engele, wat die sewe skale gehad het, vol van die sewe laaste plaag, het na my toe gekom en met my gesprek en gesê, kom hierheen, ek sal jou die bruid toon, die vrou van die lam. En hy het my in die gees weggevoer op 'n groot en 'n hoë berg, en my die groot stad getoon, die heilige Jerusalem, wat uit die hemel van God neerdaal, en dit het die heerlikheid van God gehad. En sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspis steen. En dit het 'n groot en 'n hoë muur met 12 poorte gehad, en by die poorte 12 engele, en die name daarop geskrywe, namelijk die van die 12 stamme van die kinders van Israel. Aan die ooste kant was daar 3 poorte, aan die noorde kant 3 poorte, aan die suide kant 3 poorte, en aan die weste kant 3 poorte. En die muur van die stad het 12 fondamente gehad,
En daarop was die name van die 12 apostels van die Lam. En hij wat met mij gesprek het, hierdie engel, het een gouden meetroede gehad, dis nou maar een meetband, om die stad en sy poorte en sy muur te meet. En die stad het vierkante gelee, en sy lengte was net so groot als sy breedte. En hij het die stad met die meetroede gemeet, op 1500 mijl sy lengte, breedte en hoogte was gelijk. En hij het sy muur gemeet op 144 L, dis die breedte van die muur, volgens een mense maat, wat die maat van een engel is. En die bouwstof van sy muur was jaspis. En die stad was suiwer goud, soos suiwer glas. En die fundamente van die muur van die stad was versierd met allerhande edelgesteentes. Die eerste fundament was jaspis, die tweede safier, die derde kalsedoon, die vierde smarag, die vijfde sardonyx, die zesde sardius, die zevende christoliet, die achtste beryl, die negende topaas, die tiende chrysopaas, die elfde hyacint, die twaalfde amethys. En die 12 poorten was 12 perels. Elk een van die poorten was uit één perel. En die straat, enkelvoud van die stad, was zuiver goud, soos die erskynende glas. En het tempel het ek nie daar gesien nie. Hoekom nie? Want die Heere God, die Almachtige, is sy tempel en die Lam. En die stad het die son of die maan, niet nodig om in hom te skyn nie, want die heerlijkheid van God het om verlig, en die Lam is sy lamp. En die nasies van die wat gered word, sal in die licht daarvan wandel, en die konings van die aarde, dis nou die gelovige konings, bring hulle heerlijkheid en eer daarin. En bedags, want nacht sal daar nie meer wees nie, sal sy poorte nooit gesluit word nie. En hulle sal die heerlijkheid en die eer van die nasies daarin bring. En daarin sal nie inkom iets wat verontreinig en gruwelijkheid en leens doen nie, maar net die wat geskrywe is in die boek van die lewe van die Lam. En hy het my getoon een suiwer rivier van die water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Lam. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe, wat 12 maal vrugte dra en elke maand sy vrugte gee. En die blare van die boom is tot genesing, en ek wil net vir u sê, die Griekse woord hier kan ook beteken opbouwing, tot opbouwing van die nasies, want daar sal nie siekte wees nie. En daar sal geen enkele vervloeking meer wees nie. En die troon van God en van die Lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal hom dien. En hulle sal sy aangesig sien, en sy naam sal op hulle voorhoofde wees. En nacht sal daar nie wees nie, en hulle het geen lamp of sonlig nodig nie, omdat die Heere God hulle verlig, en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Ek gaan net daar by vers 17 optel. En die gees in die bruid sê, kom, en laat hom wat hoor sê, kom, en laat hom wat dors sê, kom, en laat hom wat wil die water van die lewe neem, verniet. Want ek betuig aan elkeen wat die woorde van die profesie van hierdie boek hoor, as iemand by hierdie dinge bijvoeg, dan sal God oor hom die pla bijvoeg wat, waarvan in hierdie boek geskrywe is. En als iemand iets van die woorden van die boek van hierdie profesie wegneem, dan zal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan in die boek geskrywe is. Hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gauw. Amen. Ja, kom Heere Jezus. Die genade van ons Heere Jezus Christus sy met julle allemaal. Amen. Wat een kostbare boek. Voordat ons nou gaan begin om die boodskap te verkondig vanavond, wil ek net vragen dat ons so bly sit, net vir 'n oomblik ons harte in gebed buig, ook die troon in die aangezicht van die Heere net soek.
Heere, ons hart is vanavond werkelijk vervul met lof en aanbidding en eer en dankbaarheid teenoor U. Ons weet niet eens waar om te beginnen om dankie te sê nie. Ons weet ook niet mooi recht hoe om eers vanavond tot U te komen, Heere. Ons is vanavond so onder die indruk van Godse heiligheid en van U teenwoordigheid hier in ons midden. En daarom is het inderdaad vanavond die beste plek om te wees. Omdat het is soos die gesang sê, God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader. Ons bring vanavond, Heere, die hulde van ons harte aan U. Ons wil U loof met ons hele wezen. Met alles wat in ons is. Met ons stem. Met ons verstand. Met ons lippen. Met ons handen. Met ons voeten. Met ons lichamen wil ons U verheerlik. Ons dank U vir U woord. Dankie vir elke kostbare boek wat in hierdie Bybelboek vir ons neergepen is. Dankie vir die Ou Testament en die Nuwe Testament wat die vervulling van die Ou Testament is. Dankie dat hierdie Bybelboek een wonderlike geheel uitmaak. Dat ons nie vanaand hoef te sê en hoef te dink, ons is eindelijk nou maar klaar met die Ou Testament en ons lees nie eens meer daaruit nie. Nee, Heere, alles in hierdie wonderlike woord van God vorm een groot geheel. En daardoor kom U en stel U Uself aan ons voor, leer ons U ken soos U is, soos U wil hê ons moet U ken. Leer ons onsself ken, ook soos U wil hê ons moet onsself ken. Ons leer van die raadsplan, ons leer van U verlossingsplan, ons lees van die profetiese program van die Heere. Alles is so wonderlik en so haarfijn in die Bybelboek vir ons opgeteken. En ons dank die Heere dat ons sondag na sondag kan bezig wees om te leer en te lees en te groei in die woord. Wil U vir ons help dat ons sal wees soos Petrus vir ons daar in 1 Petrus 2 vers 2 vermaan, soos pasgebore kinderkies wat sterk verlang na die onvervalste melk van die woord, dat ons daardoor kan opgroei. Heere, wil U vanavond ook vir ons die gedeelte wat ons onder oë het kom sien, en dit vir ons kom oopbreek, soos U alleen dit kan doen. Dankie dat die Heere Jezus ons beloof het, dat op elke plek waar die woord van die Heere verkondig word, daar sal die Heilige Gees meewerk. Want dis Hy wat ons herinner aan alles wat U gesê het. Dis Hy wat ons onderrig in die volle waarheid. En dankie Heere, dat U met 'n krom stok van 'n mens, 'n reguit lyn kan trek. Ons aanbid U en ons loof U en ons dank U, in die wondernaam van Jezus. Amen. Goed, ek dink nie ons sou 'n ander tema aan vanaandse gedeelte kon gee, as dood eenvoudig alles nuut. Is daar een mens op aarde wat nie hou van iets nuuts, van dat ons klein is? Is die gedachte van iets nuut, is het vir ons fascinerend nie waar nie? Dink nou maar, ek onthou, ek was so klein seentjie toe, erf ek nou my ou boete se ou 24 fietsie, wat sy wiele so gemaakt het, en ek het 'n paar maal lekker hard met hom geval. Maar sal ek ooit die dag vergeet, toe ek daar die eerste nuwe fiets gekry het? Onthou u dit nog? Dit maak iets in 'n mens wakker, nee, hierdie gedagte van iets nuut. Nou kom die Heere en hy sê vir ons in vers 5 van Openbaring 21, en hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En dis waaroor ons vanavond maar net in kort met ons menslike vermoë met u wil praat,
alles niet. En weet die vrienden, dit is die uiteinde van alles. Dit is waar je alles uiteindelijk stuur. Zelfs die negatieve dingen wat ons hier in Openbaring met elkaar gedeeld het in die afgelopen 17 weken. Die oordelen van die Here en die seels wat oopgemaak gaan word en die basuine wat geblaas gaan word en die skale wat uitgegiet gaan word, dit lei alles naar die climax waar die Here uiteindelijk alles gaan niet maak. En jy moet nou baie mooi oplet in die woord. Die Here het eers vir ons kom sê daar in Openbaring 20, hoe dat hy 1000 jaar van vrede op hierdie aarde gaan vestig, en dan daarna die groot wit troon oordeel, die finale hofzaak, waarvan ons vanmorgen gehoor het, en na dit, nadat die, kan ons maar sê, die aardse episode, soos ons dit nou ken, afgehandel en afgesluit is, kom die Here God, en dan maak hy alles nuut. Het is wonderlik. Hy sê ook daar in vers 6, dis voorbij. Wat is voorbij? Hierdie aarde, met sy pyne, en sy smarte, en sy leed, en sy dood, en al die dinge wat hier so negatief vir ons is, en wat hierdie aarde vir ons dikwels so moeilik maak, dis voorbij. Alles is nuut. En weet jy, ek moet vir u sê, dis wonderlik om vanavond oor hierdie thema met u te kan praat. Dit maak een mens hart opgewonde. Dit maakt dat een mens een levende verwachting heeft. En hier weet, daar soveel mensen in ons dag wat lopen. Kijk naar aardverwarming. En ik weet niet wie van u het Al Gore's video gezien, een Inconvenient Truth. Als een mens naar die ding kijkt, dan snak je naar jou asem. En dan wil je ook samen die rest van die mensen vragen: oh, waar is alles op pad heen? Waartoe stuur dit? En dan kan een kind van God vanavond die Bijbel oopmaak bij die tweede laatste hoofdstuk, en dan kan ons met zekerheid van elkaar sê, ons weet waar je stuur dit. Dit stuur na daar die dag, waar God alles gaan niet maak. Dis waar je dit stuur. Dit is waar je alles uiteindelijk op pad is. En hoe kostbaar om te weet vanavond, daar is niks en niemand in die heelal wat God kan keer, om sy raadsplan te voltooi en uit te voer. Daar is niks en niemand wat om kan keer, om uiteindelijk alles nuut te maak nie. En weet jy, dit maak my so hartseer, as ek nou denk aan hierdie jong man, waarvan die student my vanmiddag vertel het, wat so roekeloos is, en wat so kortzichtig is, om net te leven vir die aardse sondige pleziere van hier en nou. En hy het nie die vermoë om verder te kyk nie. En dan weet ons, wie is dit, wat sy oë toedruk? Ons weet, wie is dit, wat hom so kortzichtig maak? En is het net kostbaar om te weet, weet die oor en oor, bewys die praktyk, deur manne soos hierdie en ook baie ander gevalle, bewys die praktyk ook maar net weer die Bybel waar. Wees nuchter en waakzaam, want julle teestander, die duivel, loop rond soos 'n brullende leeuw en hy soek wie hy kan verslind, nee? Sê die woord van die Here vir ons. Maar u en ek kan vanavond weet, daar wag vir ons een nieuwe hemel en een nieuwe aarde en een nieuwe Jerusalem, waarin alles niet gemaakt is. Beter is een nieuwe fiets, beter is een nieuwe motor, beter is een nieuwe huis, hoe wonderlik dit ook al op hierdie aarde mag wees, want allemaal van ons ken die tinteling van een nieuwe huis, en een nieuwe motor, en een nieuwe fiets, maar hierdie dinge gaan deur die Here self gemaakt word, en ek weet nie wat, ek het maar net besef, terwijl ek voorbereid vir vanavond, dat een mense tong kan nie eindelijk die nieuwe Jerusalem beskryf nie. Die Here het hier aan u en my geopenbaar, die bykie wat ons kan vat. En dan sukkel ons nog om dit ook te vat. En dan sal baie mense wat begin sê, ja, maar kan dit wees? Ek meen die dinge wat ons hier lees, is het moontlik dat die Here een stad kan bou, wat 2400 kilometer lang
2400 kilometer breed en 2400 kilometer hoog is, is het moontlik dat die Here so 'n stad kan bou? Ja, dit is moontlik. Is het moontlik dat die 12 fundamenten van hierdie stad uit hierdie verskillende edelgesteentes kan bestaan? Weet jy, toe kom aan nou so stoute gedagte by my op, terwijl ik voorbereid. Het is alsof hier in mijn hart de ding levendig raak. Nou, jy moet dit nou asseblief nie vir evangelie vat nie. Dit is nou maar net hoe ek dit nou vir myself uitmaak. Die edelgesteentes wat jy en ek nou vandag so op aarde sien en waaroor mense toe so te kere gaan, dit is eindelijk maar net die samples. Nee, die Here gee maar net vir ons op die oomblik die wat is een mooi woord vir een sample in Afrikaans? Monsters. Ek is nou blij, ek het nie die eerste keer gesê monsters, die ben aan die kinders bang geword. So die Here gee maar net vir ons op die oomblik die monsterkies. Nee, hy sê maar net vir ons, dis hoe dit gaan lyk. Ek wil julle met so ietsie daarvan geniet. Geniet maar solank die ou diamantjies en die smaragdies en die, wat het ook al mag wees, die klein monsterkies wat ek so lank vir julle gee. Wel, ek wil vir u sê, as dit vir God moontlik is om die monsters te maak, of dit wat ons nou op aarde het, dan is dit ook vir hom moontlik om so 'n stad te maak. En ek wil u herinner aan die woorde van die Here Jesus in Johannes 14 vers 6, of eintlik Johannes 14 vers 2, waar hy sê, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal ek julle na my toe neem. Weet u wat die plek is Jesus besig om voor te berei? Hierdie stad, waarvan ons vanaand gelees het. En as jy nou vir my vanaand vra, hoor die andere, glo jy regtig dat hierdie stad so gaan lyk, dan sê ek, ja, ek glo dit. Want die woord van die Here sê so. En wanneer ek die woord van die Here lees, dan doen ek het met kinderlike geloof. En ek is nou maar een van die mense. Ek glo alles wat in die Bybel staan. Alles. En die Bybel is baie duidelik wanneer het beeldspraak is en wanneer ons het maar letterlik kan opneem. Weet jy, ons kan maar vanaand die Here op sy woord neem. Hy sê ook nie verniet vir ons in vers 5. Skryf hierdie dinge neer, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Hy sê dit nie verniet vir ons nie. Dis asof die Here vooruit geweet het, die mense gaan sê, dit kan nie wees nie. Dis onmoontlik. En daarom kom die Here en kom skryf hy hierdie sinnetjie in sy woord in, en kom sê hy vir ons, skryf dit neer, hierdie woorde is waaragtig en betroubaar, ons kan dit maar vanaand glo, ons kan maar vanaand die Here op sy woord neem, ons kan maar vanaand opnuut ons harte op hom rig, in dankbare afwagting vir hierdie dag. En weet jy wat? Hierdie lewe gaan so vinnig by ons verby. Dis net 'n oogwink, dan is ons daar. Onlangs was daar 'n onderhoud op TV met 'n dame van 96. Prachtige kind van die Here. Wonderlike tannie. Toe vra hulle vrou, hoe was jou lewe? Toe sê sy, weet jy, ek het as 'n jong meisie Jesus Christus as my saligmaker ontmoet. En hy het my nuut gemaak. En hy het my gewas. Skoon en rein gemaakt, en ek het my hele lewe tot op 96 het ek vir hom gelewe. Toe sê hulle, wat staan vir u uit van die lewe? Toe sê sy, dit was so vinnig. Net so. Net so. Dan is hierdie ou lewe met sy dinge verby. En dan maak ons ons oë hier oop waar die Here alles nuut maak. Kom ons begin dan, ondersoek ons nou vanavond een bietjie hierdie gedeelte. En ons kyk na alles wat nuut word. En die heel eerste ding wat die Here vir ons in sy woord vanavond kom sê, is daar gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wees. Ek wil hê jy moet oplet wat die Here sê. 'N nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Met ander woorde, ons gaan op 'n nuwe aarde woon. Want die nuwe Jerusalem daal vanuit die hemel tot op die nuwe aarde neer. Ons weet dat Petrus vir ons leer, hierdie aarde gaan deur vuur heen gaan, dit gaan met vuur verbrand word aan die einde, en dan gaan die Here uit dit uit 'n nuwe aarde daarstel, 'n nuwe skepping, en die nuwe Jerusalem gaan neerdaal. Moenie vanaand vra in detail hoe dit gaan lyk nie, want Johannes sê vir ons broeders, nou weet ons nog nie hoe dit sal wees nie.
Al wat ons weet is dat ons aan hom gelijk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. Dis die Here Jesus Christus in sy mensheid natuurlijk, waarna hy verwys. Maar kom ons kyk bietjie na vers 1 tot 3. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want hierdie hemel, hierdie hemel en hierdie aarde, die eerste hemel en die eerste aarde, het verby gegaan, het bestaan nie meer nie, en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees. Eindelijk wil ek nie nou die vers gelees het nie, maar toe maar. Dis 'n baie interessante woordjie wat hier gebruik word in die oorspronkelijke taal vernuut. Kom ek verduidelik net vir u so, ek gaan weer eens nie die woorde noem nie, ek wil u nie vermoei daarmee nie. Maar daar is twee woorde wat gebruik kan word vernuut. Die eerste een beteken 'n nuwe tydvak, 'n nuwe era wat aanbreek. Maar die woord wat hier gebruik word, dui op 'n nuwe karakter. Met ander woorde, daar kom 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat nie alleen vir ons 'n nuwe tydvak inlei, die ewigheid, waar ek persoonlik glo ons los van tyd gaan wees. Kan nie sien hoe dat ons in die ewigheid nog aan tyd gebonde gaan wees nie. God wat tydloos is, gaan by ons kom woon, maar nou ja, dis 'n diskussie vir 'n ander dag. Dit maak ook nie saak of waar tyd gaan wees, of waar nie tyd gaan wees nie. Ek persoonlik dink maar net en glo maar net, ons gaan los van tyd wees. Maar daar kom 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, en die woordjie kainos nuut hier, beteken nuut in karakter. En die beste manier wat ek nou maar kon dink om dit vanaand aan u te verduidelik, is wie van u het die program op Discovery al gekyk, Overhauling? Wie het al gesien? Almal het al gesien. Kom ek verduidelik net so vinnig. Dis hierdie groep manne wat absolute experts is om 'n ou wrakmotor te neem, hom heeltemal uit mekaar uit te haal, daar niks van hom oor is, die boutjies en die blaadjies lê daar, en dan maak hulle van daai ou wrak, maak hulle 'n ding wat jy nie kan glo nie. Splinter, splinter nuut. En ek het Amerikaners met sulke spiere, het ek sien huil as hy daai nuwe ding van hom sien. Jy kan nie glo wat se reaksies jy kry nie. Ek sit self bytelmal in huil as ek hulle reaksies sien. En jy weet, ek probeer maar net illustreer, wat sê die Here vir ons? Hy gaan nuut maak. Jy moet nou net 'n bietjie indink vanaand. Jy het nou 'n ou wrak daar by die huis en hierdie span kom nou en hulle het nou met u vriende gereël en hulle steel nou die motor en hulle vat hom nou daar na hulle werkswinkel toe vir 7 dae. En jy dink jou ou wrak is nou weg. Jy is baie hartseer, want jy wou hom nog opbou. Jy wou hom nog nuut maak, maar jy het nie tyd nie, en jy het nie geld nie, en jy kom nie daarby uit nie. Maar hierdie manne, hulle is nou die kundiges. En dan kom jy na 7 dae, dan kry jy hierdie oproep. Hoor jy, ons het jou wrak opgespoor, is die polisie wat praat, kom kyk. En as jy daar kom, dan staan hierdie verskriklike mooi 1948 chef, of wat het ook al mag wees, splinter, splinter, net. Elke boutjie, elke skroefie, elke dingetjie, elke leerbekleedsel, nuwe radio, nuwe engine, nuwe uitlaatstel, nuwe wiele. Hier staan hierdie splinter nuwe motor. En die punt wat ek probeer maak is, iemand nou iets probeer inleef in die opgewondenheid van hierdie mens wat nou so 'n nuwe motor kry. En weet jy wat? Dit is maar net 'n nuwe motor. Die Here sê, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Deur 'n baie groter kundige en expert gemaak, die Here self, as die overrollingspan. En nou wil ek hê, u moet hier nou vanaand indink, die mooiste plek op aarde waar u al was. Het u so'n plek in u gemoed? Die mooiste plek op hierdie aarde of in hierdie land waar u al was. Ons ry môreoggend Mosselbaai, toe weet jy ek is so opgewonde as 'n kind, nê, om weer 'n bietjie die mooi wêreld te gaan beleef.
en die Oud-Tiniqua berge wat die Here gemaakt het, te gaan beleef. En die eerste ding is, ek daar uit my motor uitklim, of wil ek so maak, net bietjie vars lig inkry. Daar is soveel mooie plekke. En weet u wat? Die mooiste plek wat u in uw leven op hierdie aarde beleef het, is niks teen die nieuwe hemel en die nieuwe aarde nie. Niks. En weet u wat maak my vanavond moedeloos? Hierdie tong kan het nie beskryf nie. Het is onmoontlik. Ons kan maar net vanavond vir die Heilige Gees vraag, om in ons harte die opgewondenheid te kom werk, vir hierdie nieuwe hemel en nieuwe aarde, wat God beloof. Hy is nie een man dat hy kan lieg nie. Hy is nie een mensekind dat tot hom kan berou nie. As hy iets sê, dan maak hy dit waar. En dit gaan ons deel word. Stel u voor, een nieuwe aarde met natuurskoon soos wat ons nog nooit in ons levens gesien het. Nie die mooiste plek op aarde kan daarmee vergelyk nie. Maar stel u voor een nieuwe aarde sonder enige oorloë, sonder enige natuurrampe, een volmaakte skepping, nie net ook in die fysische realum nie, maar ook in die geestelike, morele en sedelike realum. Alles niet gemaakt. Kan u vanavond u indink in so'n nieuwe hemel en een nieuwe aarde? Vers 1 sê, want die eerste hemel en die eerste aarde het voorbij gegaan. Dis niet gemaakt, dis oorgemaak, die oude het plek gemaakt voor die nieuwe. Dis die bedoeling van, die eerste het voorbij gegaan en die nieuwe het gekomen. Die eerste het plek gemaakt voor die tweede, voor die volmaakte, voor die nieuwe. En dan sê Johannes hierdie baie hartseer woorde, wat eindelijk wonderlijke woorde is. En die see was daar niet meer. Hoeveel van u het al gevra, hoekom? Ek dink ek was heel eerste. Ek is so lief vir die see. Dis vir my die wonderlikste stuk skepping. Daai blou dam, met sy branders, wat nooit ophou werk nie. En dan weet u, ek het my kinders groot gemaakt, ons het vir 9 jaar, het ons by die see gebly, toe hulle klein was. Ons het in Oos-London begin, toe my dochter wat 6, 7 jaar oud was, en my seun 5 jaar oud was, en ons het hulle groot gemaakt, ek wil sê, in die see. Ons het gereeld in die aande met flitslichte die rotspoele gaan bestudeer, en dan het ek vir hulle al die lewe gewys in die rotspoele, en hulle het op die ouderdom van 11 kon hulle jou alles vertel, van die rotspoele, en van die lewe in die see, en ek is lief vir visvang, ek is lief vir die see. Maar weet jy wat? Hierdie woorde is baie betekenisvol. U moet hier nou indink in die skoene van Johannes, daar op een eiland Patmos. Al wat hy sien tussen die klippe wat hy moet kap op een baie hoë ouderdom, hy was blykbaar al in sy 80s, is hy gevonnis omdat hy in Christus glo tot harde arbeid op die eiland Patmos, en daar is net klippe, en hy moet hierdie klippe kap, dat het kan fyner word, en as hy so kyk, dan sien hy die see wat omskuif van sy geliefdes. En as hy daai kant toe kyk, dan sien hy die see wat omskuif van sy geliefdes. En as hy hierdie kant toe kyk, dan sien hy die see wat omskuif. Kan nie verstaan hoekom sê die Here vir hom, daar sal nie 'n see wees nie. Daar gaan niks wees wat jou van iemand kan skei nie. Vir hom was dit 'n negatiewe simbool. En ek glo dis hoekom die Here vir hom gesê het, dat die see nie meer daar sal wees nie. En alwaar ek my troos is, daar gaan iets beters wees as die see. Ek weet nie wat nie. Lees bietjie Jesaja 65 vers 17 tot 19, want kyk sê die Here, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde en aan die vorige dinge, die dinge wat u en ek nou beleef, wat so negatief is, wat so hartseer is, wat so moeilik is, wat so met die dood gepaard gaan en met siekte en met al hierdie dinge, aan die vorige dinge sal daar nie meer gedink word en sal in hulle harte nooit weer opkom nie. Maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep. Want kyk, ek skep Jerusalem om te juig. Vir die ewigheid gaan ons juig.
Juig is een uiting van blijdschap. Sê vir my, ons gaan vir die ewigheid bly wees. Daar gaan nie iets gebeur wat een mens hartseer kan maak nie. Wat jou bedroef kan maak nie. En sy mense om bly te wees, vers 18. En dan draai die Here dit om, dan sê hy, en ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk. God se hart gaan vol blydskap wees en sy volk se hart gaan vol blydskap wees. En daarin sal nooit weer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie. Ek glo die meeste van ons wat vanaand hier sit, indien dit nie almal is nie, moes al tye op hierdie ou aarde deurmaak waarin jy intens bedroef geraak het. Miskien by die graf van een geliefde, of saam met een geliefde gestry het aan een ongeneeslike siekte, of jou werk verloor het, of een of ander moeilike tyd, wat ons op hierdie aarde moes deurmaak, die Here sê, daar sal nie meer aan gedink word, op die nieuwe hemel en die nieuwe aarde nie. Die tweede ding wat ek opmerk in hierdie gedeelte, is dat ons een nieuwe verhouding met God gaan hê. Op die oomblik is ons op die aarde en die Here is in die hemel, sy Heilige Gees is by ons. Ons is ook baie terdee bewus van sy Heilige Gees, as dit nie so is nie, het ons probleme. Ons is bewus van die Heilige Gees, maar dis nogtans een verhouding waarin die Here soort van, jy verstaan wat ek bedoel, ver is. Maar hoor nou wat sê hy in vers 3 tot 8, daar sal nie meer een tabernakel wees nie, of hy sê, kyk die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God. Hoor nou hierdie verhouding, vers 4, en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal nooit weer dood wees nie, ook nie droefheid nie, of geween, ook nie moeite, sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Ek gaan net tot daar lees. Jy weet, wanneer ons die ewigheid ingaan, gaan daar die wonderlikste veranderinge in die mensdom plaasvind. Almal gaan in die eerste plek volmaakte verheerlikte liggame hê. En dan gaan die Here direk by ons woon. Ons gaan in sy direkte teenwoordigheid wees. Ons gaan voor sy troon kan kniel. Ons gaan hom met ons oë kan aanskou. Ons gaan sodanig verander wees, dat het moontlik sal wees. Hy gaan persoonlik in ons midde wees. Dink net daaraan. Probeer net vanavond om dit in die geloof te vat. Dis wat die Here beloof. Een wonderlike intieme verhouding met hom, soos dit was met Adam en die Eva, daar in die tuin voor die sondeval, toe hulle met God in die aandwind gewandel het. Kan u indink hoe dit moet wees? As die Here kom daar by Adam en Eva, en hy wandel met hulle in die tuin, en hy praat met hulle, en daar is gemeenskap, en daar is een wonderlike verhouding, een directe verhouding. Ek wil weer sê, het is kostbaar dat die Here vir ons die Heilige Gees gestuur het. God is by ons, al kan ons om nie sien nie. Ek wil ook nie vanaand sê, ons voel om nie, want dit is gevaarlik. Maar weet jy, ons ervaar om, ons is bewus van om. Ons weet wanneer die Heilige Gees ons waarsku. Ons weet wanneer hy ons lei. Ons weet wanneer hy in ons harte met ons praat. Maar hier gaan het anders wees. God gaan direct by ons wees, by ons woon. Al die negatieve dinge waarover ons nou al vanavond baie gepraat het, het toegang gekry tot die aarde die die sonde val. En dit het ons levens grootliks kom bemoeilik. Gemaak dat ons regtig waar, dit is vir ons moeilik bytelmal op hierdie aarde. Maar hier sien ons vanavond met ons eie oë in die woord van die Here. Die Here gaan die vloek verwyder. Hy gaan het wegneem. Alles nuut maak.
Dan sê vers 6, aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe verniet. Ons gaan weer drink van die water van die lewe. Vers 7, hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. En weet jy, dis asof die Here geweet het wel, dit is dat die Here wel geweet het. Dat ons nou vanaand in vervoering gaan raak oor hierdie wonderlike gedeelte in sy woord. En dan is dit vir hom nodig om net weer 'n waarskuwing in te bring in vers 8. Sê hy wat die vreesagtig is, dis die cowards, nê? Die vreesagtig is aangaan, en die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die hoereerders en die towenaars en die afgodedienaars en al die leenaars. Hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swavel. Hulle het nie deel aan alles wat niet is nie. Net of die Here op niet vir die mensdom wil sê, moenie dobbel met jou siel nie. Moenie speel met die ewigheid nie. Moenie uitstel nie. Maak seker dat jy gered is, dat jy 'n kind van die Here is. Weet jy, dis vir my so ongelooflik kosbaar, as ek die woord van die Here lees, daar's mos baie mense wat negatief raak en sê, man, wie jy, julle predikante preek net altyd bekering, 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 ek's nou al siek en sat, om net altyd bekering te hoor. Het jy al daaraan gedink, dat daar miskien een aand in 'n diens iemand kan sit, met wie die Here daardie aand 'n afspraak het, en 'n predikant sou versuim, om daai aand oor bekering te praat. Ek kan maar die Bybel gaan lees. Die Bybel praat van Matteus tot in Openbaring gedurig van bekering. Dis God se grootste wil dat mense hulle sal bekeer. Petrus sê uitdruklik vanaand, dis hoekom hy nog nie teruggekom het nie. Hy vertraag nie die belofte van sy wederkoms, soos baie dit vertraging ag nie, maar is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, dit wat hier in vers 8 staan, maar dat almal gered word en tot kennis van die waarheid kom. Dis God se begeerte. O, die Here hou aan roep tot bekering. Hy hou aan roep tot die afwassing van sondes en hy sal daarmee aanhou tot die dag wat hy weerkom. Tot die dag wat hy alles nuut maak en dit nie meer nodig sal wees nie. Dit bring ons in die derde plek by die nuwe stad. Ons het nou gesien, 'n nuwe hemel, nuwe aarde, 'n nuwe verhouding met God, nou die nuwe stad. En daar is 'n hele klompie dinge oor die nuwe stad waaroor ons vanaand kan praat. En die heel eerste ding wat vir my uitstaan soos 'n paal bo water, is die nuwe Jerusalem. Hoe verklaar 'n mens dit? Is die bruid van die lam. Het jy dit opgelet toe ons vanaand gelees het? Die nuwe Jerusalem is die bruid. Wat vir my net een ding sê, 'n stad is nie so seer net die geboue van die stad nie, maar veral die mense, veral die inwoners van die stad. Want as ons nou hier lees in vers 9, dan kom daar een van die sewe engele, wat die sewe skale gehad het, vol van die sewe laaste plaag na Johannes toe, en hy sê vir Johannes, kom hier en ek sal jou die bruid van die lam toon. En dan vat hy vir Johannes op 'n hoë berg, in die gees, en dan wys hy hom die nuwe Jerusalem. Met ander woorde, die bruid, die inwoning van die bruid in hierdie nuwe stad, is ver belangriker as die mure en die pad en die goud en al die dinge. Die glans van die bruid, wat eintlik maar die heerlikheid van die Here afskei, is vir hierdie engel baie belangriker dat Johannes dit moet snap. Het gaan nie in die eerste plek oor 'n plek nie. Dis weliswaar ook 'n plek. Dis baie duidelik. Maar het gaan in die eerste plek, dat dit die woonplek van die bruid is, en dat het as het ware ook in 'n sekere sin die bruid is. Het is duidelik. Hy sê dan, hy het op hierdie berg gekom, en hy het hierdie groot stad gesien, wat die heilige Jerusalem, vers 10, wat uit die hemel van God neerdaal, en dit het die heerlikheid van God gehad, en sy lig was soos 'n baie kosbare steen, soos die kristalhelder jaspis steen. Kyk 'n bietjie na die afmetings
van hierdie stad. Nou moet jy onthou, ons het nou nie hier met een land te doen nie, ons het net met een stad op die nieuwe aarde te doen, die nieuwe Jerusalem, die heilige Jerusalem. 1500 myl by 1500 myl by 1500 myl. Dit is 2400 kilometer. Met ander woorde, as jy 100 kilometer per uur in vandagse termen sou ry met die motor, gaan het jou om in hierdie stad deur te ry van die een kant naar die ander kant, gaan het jou 24 uur neem. As jy nie stop nie. Dis hoe groot die nieuwe Jerusalem is. En dis hoe hoog hy is. En moet nie vanaan dink, dis onmoontlik nie, want by God sê die woord, is niks onmoontlik nie. En ek wil weer sê, as die Here dit verkies het, om het so aan ons te openbaar, en die Here het verkies dat ons moet weet, ietsie van die afmetings van hierdie stad, die Here sal nie lieg nie. Hy sal nie lieg nie. Dit wat hier staan, is die waarheid. Dis hoekom hy ook in vers 6 sê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Stel jy voor so'n stad, het jy al so'n stad in die lewe gesien? Groter as die hele Suid-Afrika. Hy sal Suid-Afrika verswelg. Ons hele land sal hierdie een stad verswelg. En dan die breedte van die muur van hierdie stad is 60 meter. 144 L is 60 meter. Dis hoe groot hierdie breed hierdie muur gaan wees. Nou wil ek graag vir Broer Kali vra, hy moet net daar op die skerm vir u wys. Daar is net so paar skyfies oor die fondament van hierdie stad. Een jaspis is een diamant. In die eerste laag van hierdie fondament gaan suiwer diamant wees. Dis hoekom ek sê die Here gee nou vir ons net die monstertjies. 'N voorsmaakie. As 'n vrou nou na haar diamant kyk, dan sê sy, nou dink nou een fondament, 2400 kilometer lang, waarvan die eerste laag diamant is, jaspis, die kristalhelder jaspissteen. Net een interessante ding voor ons aangaan, het hy opgelet dat die poorte dra die name van die 12 apostels. Dit verteenwoordig al die gereddes uit die Oud Testament. Het hy opgelet die fondamente dra die name van die 12 apostels. Dit verteenwoordig al die gereddes uit die Nuwe Testament. Met ander woorde, al die gereddes woon in hierdie stad. Ou testamenties, sowel as Nuwe Testamenties. Dis die eerste laag, is jaspis. Dan die tweede laag, is safier. 'N prachtige donkerblou steen, soos ons het natuurlijk nou vandag ken. En dit gaan die tweede laag, nou begin nou net dink, hoe gaan die fondament lyk wat nou so opgebouw word? Ek skat dit gaan laag wees wat soos trappies oploop, die een na die ander, dis net die fondament, want die stad is suiwer goud. Ek kan dit nie indink nie, is vir my onmoontlik om te dink hoe so'n stad moet lyk. Die derde kalsedoon, dis 'n groen edelgesteente, en dan 'n smarag, wat ook 'n donkerder groen as die kalsedoon is, dan die sardonyx, is so 'n prachtige edelgesteente, sardius, is ook so 'n rooierige steen, die kristoliet, 'n ligter groen, met 'n baie deurskynende glans, die beryl is 'n helder glansende, amper diamantagtige groen steen, prachtig, wonderlik, die topaas, en dan die chrysopaas, dis die beste foto wat ek kon kry, hy is nog nie afgewerk nie, ook 'n groen steen, dan 'n hyacint, 'n helder rooi, en die ametis, is so 'n pers steen, dis die fondamente van hierdie stad. Dit gryp my aan, daar is 'n voorstelling, van een of ander kunstenaar, sien jy dan nou die fondamente, met die poort, wat dan 'n parel is, en die glans van God, wat uit hierdie stad gaan uitkom. Geen dag nie, ek bedoel geen nacht nie, geen son en maan en sterre nie, want die Here gaan lig verskaf, sy heerlikheid, gaan die lig in hierdie stad gee, en dis nou maar net 'n kunstenaars voorstelling, die lig wat uit daar die stad uitkom.
Baie dankie, broer Kali. Geen tempel nie, want God self gaan daar wees. En dan sê die woord vir ons, die nasies van die wat gered word, woon daarin. Daar gaan die nacht wees nie, die poorte gaan nooit gesluit word nie, daar gaan niks onrein in hierdie stad toegelaat word nie, net die wie se name in die boek van die lewe van die lam is, gaan in hierdie stad woon, daar gaan een suivere vuur wees, wat uit die troon van die Here uitgaan, wat die water van die lewe bevat, en ons gaan daar die water kan drink, helder, kristal, skoon, suiver water, ook al iets om na uit te sien, he. En dan die boom van die lewe, wat dien tot die opbouwing van die nasies, geen enkele vervloeking gaan in hierdie stad inkom nie, die troon van God en van die lam sal daarin wees, en sy diensknegte sal om onophoudelik dien, en sal sy aangesig sien. Ek onderbreek myself net 'n oomblikie. Nou die aand het iemand my gevra, wat is die moontlikheid dat 'n bose engel weer soos die Satan in opstand kan kom en weer 'n rebellie kan veroorsaak en weer tot val kan kom en al hierdie mooi kan bederf? En ek moet eerlik sê, ek het die aand nie 'n antwoord gereed gehad nie, maar toe gaan dink ek hieroor. God is alwetend. En hy is 'n ewige nou. En as so iets sou gebeur, dan sou die Here dit aan ons geopenbaar het. En ek dink die feit dat die Here 'n ewige nou is en alwetend is en weet dat hierdie die finale toestand is, sal die Here nooit ooit onkant betrap nie. Die Satan het klaar geval en die boosheid het klaar sy beurt gehad en dit sal nooit weer so wees nie. Ons sluit af met die laaste verse van Openbaring. Die woorde van hierdie boek is waaragtig en betroubaar. U kan dit glo, u behoort dit te glo, u moet dit glo. Liewe kind van die Here. Dit bevat die woorde van die dinge wat gou moet gebeur. Kyk na vers 6 van hoofstuk 22. Hy het vir my gesê, hierdie woorde is betroubaar en waaragtig. En die Here, die God van die heilige profete, het sy engel gestuur om sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Gaan net terug na hoofstuk 1 vers 1. Die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het, om wat te doen, om aan sy diensknegte te toon, wat gou moet gebeur. Dit was die woorde waarmee ons die reeks begin het, dis die woorde waarmee ons die reeks afsluit. Openbaring is 'n toekomsprofesie. Dit gaan oor die dinge wat gou moet gebeur. Die kerkdispensasie is besig om uit te speel. Christus gaan ons kom haal. Die groot verdrukking gaan plaasvind, die wederkoms gaan plaasvind, die duisendjarige vrederyk, die groot wit troon oordeel, en dan die nuwe hemel, die nuwe aarde, die nuwe Jerusalem, die ewigheid wat vir ons gaan aanbreek. In vers 7 is daar 'n belofte. Die Here sê, kyk, ek kom gou. Salig is hy wat die woorde van die profesie van hierdie boek bewaar. En miskien sê jy vanaand, jy weet maar, die Here sê hy kom gou, maar daar is dan nou al 2000 jaar verby vandat hy hierdie belofte gemaak het. Hoe moet ons dit vat? Nou vriende, ek wil weer sê, tyd is so relatief en tyd is so kort en tyd gaan so vinnig verby en die een geslag na die ander geslag staan so vinnig op en dis net die lankmoedigheid van die Here wat keer dat hy nog nie gekom het nie. Maar ek glo dat die wederkoms van Jesus baie naby is. Salig, die woord makarios, is elkeen wat die woorde bewaar van hierdie profesie. En ek het in die begin vir u gesê, hy sluit nou af met wat hy ook in die begin gesê het. Om hierdie boek te bewaar, beteken nie net om het in jou hart toe te sluit nie, maar het beteken ook om jou lewe daar volgens in te rig. Dan bewaar ons dit. In vers, waar is dit? Vers 8,
Dit is ek, Johannes, wat het gezien en gehoor het. Hoor nou, wat wil Johannes nou doen? En toe ek dit gehoor en gezien het, met andere woorden, toe hierdie openbaring naar Johannes toe gekom het, het ek neergeval om hom, dis die engel wat die boodskap bring, om hom te aanbid voor die voeten van die engel, wat hierdie dinge aan my getoon het. En toe sê hy vir my, nee, moenie. Want ek is een mededienstknecht van jou en van jou broeders, die profete, en van hulle wat die woorden van hierdie boek bewaar, aanbid God. En weet u, dit geldt vanavond voor u en voor mij. Die woorden van openbaring behoort u en mij naar een plekje toe te brengen, waar ons met ons levens God zal aanbid. Met ons hele wezen die Heere zal aanbid. Met alles wat in ons is. Een belangrijke opdracht wat hierdie engel vanavond aan ons gee. En dan kom hierdie engel en spreek hy een profetie uit in vers 11 en hy sê, wie onrecht doen, laat hom nog meer onrecht doen en wie vuil is, laat hom nog vuiler word. Sien ons dit nie waar word in ons dag nie? Sien ons nie hoe dat die ongerechtigheid in mensense levens hand oor kop sneeuwbal en toeneem en groter en meer word en die wat vuil is word net al vuiler en vuiler? Maar kind van God, hoor nou vanavond wat sê die woord van die Heere vir u en my in die lig van die nabijheid van die wederkomst. Laat die rechtvaardige nog rechtvaardiger word en laat die heilige nog heiliger word. Dis ons roeping aan die einde van hierdie reeks. Dis waartoe die Heere ons vanavond oproep. Dis wat hy wil hê ons moet doen, dat ons nog heiliger en nog regverdiger moet worden. En o, mag die Heere ons genade gee, mag hy ons in staat stel om dit te gaan uitleef. Dat hier die profetie oor elke kind van God, van hierdie gemeente, wat vanavond hier sit, waar sal wees. O, dat ons sal lewe vir ons dierbare Here Jezus. Dat ons alles vir hom sal gee, dat ons levens absoluut geheilig en gereinig vir hom sal wees. En dan kom Jezus aan die woord. Nou is dit nie meer die engel nie. Nou kom Jezus self aan die woord en hy gee vir ons een wonderlike belofte in vers 12 as hy sê, kyk, ek kom gauw, en wat is by my? My loon is by my. As Jezus vanavond terugkom, dan bring hy die loon vir sy kinders, om elk een te vergeld, soos sy werke sal wees. Gaan luister weer op die CD, na die boodskap van die regters toe, en dan sal jy hierdie gedeelte vanavond beter verstaan. Hy kom ook met een versekering, die Heere Jezus sê, ek is die Alfa, en die Omega, die begin en die einde. Dis hy wat gesê het, laat daar lig wees, dis hy wat gaan sê, alles word nuut, die Alfa en die Omega. Dan kom hy met 'n aansporing en hy sê, salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe, en dat hulle kan ingaan deur die poorte van hierdie stad. Daar is ook een gedeelte in Matteus 7, waar die Heere Jezus, dis daar by die Breë weg en die Nou weg en die Breë poort en die Nou poort, dan kom die Heere Jezus, dan sê hy daar, ek dink amper is Matteus 7 vers 24, nie elkeen wat vir my Heere, Heere sê, sal ingaan in die Koninkryk van die Hemele nie. Maar hy wat die wil van my Vader doen, nou klink het amper of ons deur werke gered moet word, dis nie so nie. Weet u wie doen die wil van die Vader? Elke ware weergeborene. Wedergeboorte is die vereiste vir die ewige lewe. En 'n weergeborene kan nie anders as om die wil van die Vader te doen. En dis daarom dat die Heere Jezus ook so praat. Vers 15 is 'n waarskuwing. Buite is die honde en die tovenaars en die hoereerders en die moordenaars, en die afgodedienaars, en elk een wat leuns liefhet en doen. Vers 16, ek, Jezus, het my engel gestuur, om hierdie dinge aan julle voor die gemeente te betuig. Ek is die wortel, die anker,
en die geslag van David, die blink more ster. As die wederkomst van Christus plaasvind, gaan die blink more ster vir ons op. Dis wat Jesus hier sê. Gaan die blink more ster vir ons op. En dan in vers 17 bevestig die Here Jesus die groot opdrag. As hy sê die gees en die bruid sê vir die mense daar buite, kom. Dis ons taak, dis ons opdrag. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, leer hulle om alles te onderhou. Wie werk saam met ons in hierdie taak? Die Heilige Gees. Dis hoekom hy op Pinksterdag uitgestort is. Dis hoekom ons nou in die Heilige Gees dispensasie is. Die Gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors het, kom. En hoor nou hierdie woorde, laat hom wat wil, die water van die lewe neem, verniet. Ek wil amper sê, met hierdie vers, kan daar vanavond gesê word, I rest my case. Net hulle wat wil, sal gered word. Dis wat die Bybel uitdruklik sê. Laat hom wat wil, die water van die lewe neem, verniet. Wanneer een mens terugkyk na jou redding, kan jy nie anders as om te sê, ek het niks gedoen nie. Die Heer het alles gedoen. Uit genade het hy my gered. Hy het my vrygemaak. Jesus het met sy bloed betaal. Hy het my geroep. Ek het absoluut niks gedoen nie. Daar is net een vereiste wat by my lê. Ek moet wil. As ek nie wil nie, dan sal die Heer ook nie. Dis die enigste verantwoordelikheid wat die mens in die Bybel het ten opsigte van jou redding. Jy moet wil. Ek dink aan Jesaja 1 vers 18, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol. Jy moet wil. Jesaja 55 vers 1, o, kom na die waters, almal wat dors het, en wie geen geld het, die kom koop. Jy moet wil. Maar weet jy wat? As jy terugkyk na jou redding, kan jy nie anders as om te sê, dis die Heilige Gees wat my ook uiteindelik maar net op daai punt gebring het, dat ek wou. Niks wat ek gedoen het nie. Redding is uit en uit God se werk. En dan die laaste paar woorde, die hartsroep van die kind van God. Jesus wat sê, ja, ek kom gauw, en sy kinders wat antwoord, amen, ja, kom, Here Jesus. So baie kinders van God sê vanaand, asseblief, Here Jesus, moet toch net nie nou kom nie. Daar is nog so baie dinge wat ek wil doen. Ek het nog so baie voornemens. Ek het so baie ambitie vir hierdie lewe nog. Asseblief, Here, moet net nie vanavond kom nie. Lieve kind van God, as dit vanavond u is wat so praat, dan moet u weet, die hart voor die Here is nie reg nie. Ons moet by hierdie ou plekkie kom, waar ons saam met Johannes eendragtig sê, ja, kom, Here Jesus, ons verlang dat u moet kom, ons verlang na u wederkoms, ons verlang om u weer te sien. En dan net hierdie woorde, die genade van ons Here Jesus Christus, sy met julle allemaal. Ek het vanmorgen vir iemand gesê, genade is nie wanneer ek een dag in die hemel kom, en dan kyk die Here na my, dan sê, ja goed, ek kry jou jammer genoeg, jy kan maar deurgaan, en nou die Here genade aan my betoon nie. Dis nie genade nie. Godse genade is dat hy ons in staat stel. Wat ook al oor ons pad kom, hy stel ons in staat. En as hier vanaand staan, die genade van ons Here Jesus, dan beteken dit, die in staatstelling van ons Here Jesus, is met julle allemaal, totdat hy weerkom.
Hij stel ons in staat vir wat ook al. En dit is vir my swaar om vanavond te sê, amen. Dit is alles. Die dinge wat gauw moet gebeur. Mag die Heere sy woord in ons harte vastmaak, en mag hy ons getrouw bevind in die klein dingetjies en die groot dinge, as hy weer op die wolke kom. Kom ons bid saam. Here, so begin alles en so eindig alles. In 17 weke gelede het ek uitgesien na 'n lang reeks wat voorgelê het. Elke minuut wat ek in die woord van die Here spandeer het, was vir my kosbare tyd. Kosbare tyd met U. Ek het ook in hierdie tyd kosbare ontmoetings met U gehad. Ek herinner my aan vele male, Here, wanneer U so naby aan my gekom het daar in die studeerkamer, met die voorbereiding van hierdie boek. Nou moet ek vanavond bely. Ach, Here, dis maar lippe van klei. Miskien het ek so baie dinge uitgelaat wat moes gesê gewees het. Miskien dinge gesê wat nie moes nie. Maar baie dankie dat ons nou U Heilige Gees kan vertrou. Om ook die boek Openbaring verder aan ons oop te breek. En ons het gesien, Here, dat Openbaring is toe nie so moeilike boek nie. Dit is toe ook glad nie 'n toeboek, soos baie mense dink dit is nie. Dit is ook nie 'n boek wat ons in Bybelstryd bring, soos baie mense sê nie. Maar die doel daarvan is juis om ons nader aan U te trek. En Here, ons het tydens hierdie reeks so bewus geword van ons Here Jesus. Ons het bewus geword toe Johannes hom daar in hoofstuk 1 gesien het, sy voorkoms, sy glans, sy majesteit, sy heerlikheid. Ons het bewus geraak van die feit dat dit hy is wat tussen die sewe goue kandelare, met ander woorde, in die midde van sy kerk woon en wandel. En ons ervaar U ook as die hoof van hierdie gemeente, wat ook hier in ons midde deur U Gees wandel. Ons het so bewus geword van U op die troon daar in Openbaring 4 en 5, Here Jesus. Ons het bewus geword hoe U die boekrol uit die Vader se hand uitneem en die seels begin breek en hoe dat U U oordeele oor hierdie aarde voltrek in die groot verdrukking. Ons het gesien hoe dat U met die antichrist klaar speel, en met die valse profeet, en met die duivel self. Ons het gesien hoe U weer kom op die wolke en die voete op die olijfberg kom plant, om U koninkryk te kom vestig vir 1000 jaar. Ons het U ontmoet op die troon daar in Jerusalem, gedurende die 1000-jarige vrederyk. Ons het U gesien op die wit troon, waar U die finale oordeel oor die dode uitspel en uitspreek. En ons het U vanaand gesien as die een wat alles nuut maak. Ach, Here Jesus, die hele Bybel is vol van U. Van die Ou Testament af getuig dit van U. U geboorte, U vleeswording, U aardse bediening, U sterwe aan die kruis, U opstanding uit die dood, U hemelvaart, U wederkoms. Hierdie boek gaan oor Jesus Christus. En ons wil U vanaand aanbid as die God van ons lewens. Here, ek wil vanaand met die erns van my hart ook bid. As daar een enkele persoon in ons midde is, wie se hart en wie se lewe met die Here Jesus vanaand nog nie reg is nie. Wat miskien geworstel het in hierdie weke, miskien vanaand besig is om te worstel, dat U so iemand
sal voorkeer. En die wonderlikste wonderwerk van wedergeboorte in so 'n siel kom toe. Ek dank u vir hulle wat in hierdie reeks u gevind het as hulle saligmaker. Twee prachtige jong mense wat ek die voorreg gehad het om na u toe te lei en aan u voor te stel. Wat hier in die kerk een aand hulle harte vir u oopgemaak het en gesê het, ons wil Jesus aanneem. Ons wil vir hom leef. Miskien is daar nog ander. Al sou net een in hierdie reeks tot bekering gekom het, Here, dan was het die moeite werd. En dan dank ons u. Ons bid vanaand, dat u ons as 'n gemeente hier in Pretoria Oos, getrou aan u sal vind. Elke dag van ons lewens, elke Sondag die dag van die Here, elke oomblik waar u met ons 'n afspraak het, in ons stilte tye, in ons eredienste, in ons bidure, in ons getuienis na buite, elke opsig van ons lewens. Baie dankie dat ons dit vanaand kan bid in die kosbare en wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Met danksegging. Amen. Mag die Here ons bewaar, mag hy ons help. Ontvang nou die seën van die Here, gaan in sy wonderlike vrede. Die genade van ons dierbare, wonderlike Here Jesus Christus. Die liefde van God, ons hemelse Vader. En die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly in 'n besondere manier met elke een totdat Jesus kom. Amen.